wil vandag met jou hierdie gedeelte deel wat jy al baie vanuit 'n kinderbybel uit of selfs preke gehoor het. En dit is so wel ingelig dat ek nie te veel tyd wil daaraan spandeer om vir jou die agtergrond te skep nie, maar ek moet vir jou die agtergrond skep want dit is 'n lang gedeelte om te lees en dit is die ontmoeting tussen Dawid en Goliat. En ek wil vir jou aanmoedig om dit te gaan lees in 1 Samuel hoofstuk 17. Maar net ter inleiding wil ek net gou vir jou highlight oor wie Dawid was. Dawid was 'n jong seun op daardie stadium wat skape opgepas het en ook omdat hy skape opgepas het, baie keer lewensgevaar was as gevolg van die taak wat hy moes doen het. Dis het hy baie te doen gehad met leeuws en beere wat hy moes doodgemaak het, maar dit kon hy doen nie omdat hy so goed was en getrein was nie, maar dit het hy gedoen omdat hy so close 'n verhouding met die Here gehad het, dat die Bybel self sê dat hy naby aan God se hart was. En terwyl hy daar was, terwyl hy skape opgepas het, was die fokus baie op God, om God te aanbid en God te leer ken. En dit is 'n les wat ek en jy moet leer in hierdie tyd, juis dat ons God moet leer ken en om aanbid vir wie en vir wat hy is. Maar so stuur Dawid se pa hom na 'n oorlogsveld toe waar daar 'n konflik was tussen die Israeliete en die Filistyne. Maar op daai oomblik het die Filistyne die oorhand gehad omdat Israel bang was vir 'n een persoon met die naam van Goliat wat 'n reus was. En toe Dawid daar kom, was hy nie gelukkig met wat hy hoor nie. Want hierdie Filistyn het baie belediging goeders gesê. En Dawid gaan na die koning toe met die naam van Saul en hy gaan sê vir Saul, hoor jy, ek is nie gelukkig nie en ek wil vir jou hierdie gedeelte net highlight en dit is 1 Samuel 17 vers 36 wat hy vir die koning sê. Ek het dit al met soveel, sowel 'n leeu as 'n beer gedoen. En hierdie onbesnede Filistyn sal soos een van hulle word, omdat hy die leeu van die lewende God beledig het. Dawid kom na die koning toe en hy sê, wat hoor ek wat hierdie Filistyn sê? Hierdie Filistyn praat teen die leeu van God. Die uitgesoekte volk van God beledig hy. En ek is nie gelukkig daaroor nie, dat hy dit doen nie. Dis, sê hy vir die koning, ek wil hierdie Filistyn ontmoet, en ek wil hom verslaan. En eers was hulle baie huiwerig om te doen, want hy was 'n seun. En hierdie, met wie hy wil te doen, was 'n reus. Maar Dawid het aangehou, en die koning stem toe in, dat hy dit kon doen. En toe hy daar kom, wil ek gou vir jou lees, in 1 Samuel 17 vers 42 tot 47. Die Filistyn het na Dawid toe uitgekom met sy skild daar voor. Toe hy hom sien, het hy hierdie jong, rooierige, aantreklike seun geminag. Hy skreef hom, "Is ek 'n hond dat jy met 'n stok na my toe kom?" Toe vervloek hy Dawid in die naam van die Filistyne se gode. Kom nader, sodat ek jou vleis vir die voëls van die hemel en die diere van die veld kan gee, skree hy. Maar Dawid skree toe, jy kom na my toe met 'n swaard en 'n spies en 'n swaard, maar ek kom na jou toe in die naam van die Here, die Almagtige, die God van die Magtige van Israel, wat jy staan en beledig. Vandag gee die Here jou oor in my mag. Ek sal jou doodmaak, jou kop afkap en die lyke van die Filistynse leeu vir die hoofvoëls van die hemel en die wilde diere van die aarde gee. Die hele wêreld sal weet dat Israel 'n God het. Almal sal weet dat die Here nie swaard en spies nodig het om sy mense te red nie. Die oorlog is die Here se en hy sal julle in ons mag oorgee. Wat 'n kragtige gedeelte om te verstaan en deel te maak van ons lewens. Maar ek wil gou vir jou vat en jy het al dalk baie hierdie van 'n storie van gehoor en preke gehoor en ek wil vandag vir jou sê
En is nie verkeerd nie, as jy dit gehoor het nie. Maar ek dink ons hoek van oorwinning moet op die regte plek wees, sodat ons die regte oorwinning kan kry. En ek het al baie preke hieroor gehoor, dat mense gesê het, die klippies wat Dawid opgetel het, om hierdie reus dood te maak, was die klippie van geloof, die klippie van hoop, en sovoorts. Dit is seker nie verkeerd nie, maar die fokus gaan oor dan Dawid en sy klippie. Of baie het ek gehoor dat ons die reuse in ons lewens moet identifiseer, die reus van depressie, die reus van finansies, seker ook nie verkeerd nie. Maar ek glo nie dit is waar ons waaroor die storie moet gaan nie. Want hierso kom Dawid op die oorlogsveld. En hy moes vir sy broer kos gee, vir sy broers kos neem. En nie is die hele Israelse mag bang. Hulle is veronderstel om nie bang te wees nie, want hulle het 'n God wat lewe, 'n God wat vir hulle sal beskerm, 'n God wat vir hulle stry. Maar hulle is bang vir hierdie Filistyn wat die God, die koning van die konings beledig. En Dawid kom na hierdie oorlogsveld toe en hy weet wie God is, want hy het 'n verhouding met God. En baie keer wil ons oorwinnings behaal vanuit ons kragheid, vanuit ons aanvalshoekheid, maar ons oog moet nie gefestig wees op die reuse of op die toerusting wat ons het om oorwinnings te behaal nie. Ons oog moet nog gewees op een plek. En dit moet dieselfde wees soos vir Dawid, want vir Dawid het dit gegaan oor God. Dawid se oorwinning was dus gesetel in God wat eerste in sy lewe is. Dit hy was nie eers 'n krijger of eers die persoon wat die leeu en die beer doodgemaak het nie. Hy was die oorwinnaar omdat hy in God is. God was eerste. Die koning van die konings was dus beledig en op die vlak van afgode geplaas deur Goliat. En dit het vir Dawid ontstel. En dit het Dawid gedryf om hierdie oorwinning te behaal. Nie oor omdat hy vir sy eie gewin, vir sy eie persoonlike hoedanigheid die oorwinning moes kry nie. Maar hy moes die oorwinning kry omdat God beledig is. Hy moes die oorwinning gekry het omdat God op die vlak van afgode geplaas is. En Dawid kom, wys dus aan die hele wêreld en aan Israel en die Filistyne en die res van die wêreld, wat jy wat die storie nou lees en verstaan. Wie is God? Wie is sy karakter? Wat is hy vir ons in ons lewens? En nie vir wat hy net vir ons kan doen nie, maar vir wat hy is as persoon, as God. En dit is waar ons die klem moet lê, nie oor die reuse en die klippies en die tegniek wat Dawid gedoen het nie, maar oor wie God is en was en nog altyd sal wees. Die Bybel sê in Psalm 99 vers 1 en 2, hoor hierso: die Here is koning, laat die volke bewe, hy troon op die gerubs, laat die aarde sidder, die Here is groot in Sion en verhewe bo al die volke. Dit is wie God is. Hy het nie nodig om homself te bewys nie. Hy kan nie beledig word en op die vlak van afgode geplaas word nie, want hy is koning. Hy is net die een wat alleen aanbid moet word. En dit is wat Dawid die meeste ontstel het. En as ek en jy oorwinning wil hê in ons lewens, sal ons die oorwinning kry as gevolg van die plek wat Jesus in ons lewens inneem. Hy moet nie tweede of derde of gedeeltelik in my lewe plek inneem nie. Hy moet eerste wees in my lewe. En die vraag wat ek vandag aan jou wil vra is Jesus Christus eerste in jou lewe
neem my die posisie in, dat jou oog hoek gevestig is op hom. Dat wanneer jy die aanval loods vir oorwinning, dit vanuit die uit die plek uit is van Jesus Christus, en nie uit die plek uit oor jou krag of jou goeie planne of jou goeie motiewe nie, maar onder die eerste plek Jesus Christus is in jou lewe. Hoor wat sê 1 Korintiërs 15 vers 57, maar God sy dank wat ons die oorwinning gee deur ons Here Jesus Christus. So die klem is nie die oorwinning vir in gesetel is in die mens nie, maar gesetel is in Jesus Christus. Hy gee die oorwinning. Hy is ons oorwinnaar. Nie anders te om nie. Maar die vraag wat ek wil afsluit mee vandag aan jou is, hoe reageer jy as mense vandag God beledig en sy karakter bevraagteken in die omgewing waar jy jouself bevind? Raak jy ontsteld soos Dawid, omdat die God van die heelal beledig word, dat die koning van die konings op 'n vlak van menslike koningskap geplaas word? Raak jy ontsteld omdat mense op die naam van die Here trap? Raak jy ontsteld omdat mense nie meer respek het vir God nie? Of gaan jy maar saam met die flow, saam met dit? Ek dink ons is in 'n tyd waar ons weer meer as ooit ontsteld sal word omdat mense nie meer respek het vir God nie, omdat daar nie meer die regte oog gekyk word na wie God is nie, dat mense nie meer God se karakter verstaan nie. En dis my en jou plig om daardie karakter, daardie respek van God aan mense uit te leef en uit te dra, sodat mense sal besef en sal weet wie God is. En in dit, wanneer ons oorwinnings moet behaal oor dit wat ons in ons lewens moet kry, sal ons dit kry. Nie omdat ons die regte klippies het en omdat ons die regte perspektief het rondom reëse nie, maar omdat ons net een oog iets voor ons oor het, en dit is God, Jesus Christus. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ek vir elkeen kan bid waar ons oorwinnings in ons lewens moet kry, maar dat ons nie die oorwinning sal probeer behaal deur ons eie krag of deur die regte perspektiewe rondom reëse en klippe en al hierdie soort van ding nie, maar omdat ons net een iets voor ons oor het, en dit is God en Jesus Christus wat vir ons die oorwinning behaal. Mag ons in hierdie tyd oorwinnings in ons lewens behaal omdat God op die troon is en hy regeer. En ek sê vir jou baie dankie in Jesus naam. Amen.